Wat die, kom ons noem het nou maar die slim mense sê, wat jy moet gaan doen wat hulle sê. Wat moet gedoen word? Is dat nie wat moet gedoen word? Luister, hierdie is iets wat mens kan debatteer en ek dis al 4-5 jaar waarmee ek al my sukkel. Ek was al 2 keer 6 maande sonder dit gewees, dan gebeur dat trauma, jy kan nie cope nie, jy kan nie slaap nie, dan gebruik jy dit. Ek het nog nie regtig die antwoord nie. Maar die antwoord, as ek nou so sit en sê, dis die antwoord, dan gaan ek alleen vertel, want ek weet nie wat die, want dit gaan en dan gaan dit goed vir die tyd en dan ewe skielik, dan is dit weer, en waar jy altyd hierdie sterk mens was, is 'n klein dingetjie soos op jou gil, wat jy net wil wegbreek. Wanneer is genoeg genoeg? Op 40-jarige ouderdom, is het nou genoeg?